National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. The men's and women's tournaments, along with all winter sports, have been canceled. This is a decisive measure to save lives of South Africans from infection and save the lives of hundreds of thousands of our people. While this measure will have a considerable impact on people's livelihoods, on the life of our society and on our economy, the human cost of delaying this action would be far, far greater. The nationwide lockdown will be enacted in terms of the Disaster Management Act and will entail the following. From midnight on Thursday, 26th March, until midnight Thursday, the 16th of April, all South Africans will have to stay at home. The news that people are going to hear over the next few days is that these numbers are going to go up. Cases of coronavirus are now on the rise, and the coronavirus death toll rising. Our coronavirus cases are increasing. No, now public schools will be closed for the next 4 weeks. They're all saying they could be hit by factory and store closures. That's right, Tom, and this quarantine is the first of its kind in half a century. Nobody's ever trained for this type of scenario or the stuff that we saw this past month. You gotta roll them. Roll them. God is more than ready to overwhelm you with every form of grace, so that you will have more than enough of everything, every moment and in every way. He will make you overflow with abundance in every good thing you do. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask or think, according to the power that works in us. All that
Jesus when I met you. You called my name and I ran out of that bed, out of the darkness into your glorious day. You called my name and I ran out of that bed, out of the darkness into your glorious day. Rescue, my sin was heavy. Chains break at the weight of your glory. I needed shelter, I was an orphan. You call me a citizen of heaven. When I was broken, you were my healing. Your love is the air that I'm breathing. I have a future, my eyes are open. And when you call my name, as ek moet dink aan hierdie jaar wat verby is, en ek kyk vanuit 'n menslike perspektief, dan maak alles nie noodwendig vir my sin nie. Maar ons het so 'n klein oefeninkie gedoen, en ons het gekyk na wat die Here kom vestig het in ons gemeenskap, in ons stad, en selfs in ons gemeente in hierdie seisoen, en ons kan net met verbasing staan en kyk na die jaar wat verby is. En Dr. Sadeo het ons gesê, 2020 is 'n jaar van celebration. En wanneer ons terugkyk, kan ons dit waarlik sien. Dit was die beste jaar inkomste gewys wat ons nog ooit gehad het. En dit het nie vir ons sin gemaak nie, want as ons gekyk het na die finansiële bedrag wat ons ontvang het rondom mense se bydra tot die gemeentes in Doksadeo, is ons net hier by die 90% gewees. Maar ons het 2.4 miljoen rand tot op 'n maand terug ekstra in die gemeenskap gesaai. Dis die jaar wat Doksadeo in Tswane nog die meeste gesaai het in ander kerke, in die gemeenskap, ook in ons plaaslike omgewings van invloed. Ons kan net die goedheid van God sien. Ons kan sien hoe elke woord wat hy vir ons gegee het, waar is, en dat God die waarmaker van sy woord is. Een van daardie gedeeltes is in Efesiërs 3 vers 20 en 21. Dit leer ons in die Passion vertaling sê hy, never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream, and exceed your wildest imagination. He will outdo them, for his miraculous power constantly energizes you. Now we offer up to God all the glorious praise that rises from every church and every generation through Christ Jesus, and all that will yet be manifest through time and eternity. And dan sê hy, amen. Ons kyk na 'n jaar waar Doksadeo Kameeldrif ook die geleentheid gehad het om nie net sekere ander bedieninge te ondersteun in hulle uitreikaksies nie, maar om eienaarskap te neem vir ons gemeenskap se behoeftes. So het ons gedraai by R350.000 wat net in kospakkies en ondersteuningspakkies en seep en maskers en allerhande goed gegaan het vir ons gemeenskap, waar al ook hulle behoefte was.
het die Heere ons gemeenskap geseën, ander bedieninge geseën, deur wat ons hier doen. Ons kan werkelijk waar sê, 2020 is 'n jaar waarvoor ons dankbaar is vir wat die Heere gedoen het. 2 Korintiërs 9 vers 8 sê die volgende, hy sê, en God is in staat om aan julle elke gawe in oorvloed te gee, sodat julle in elke opsig altyd van alles genoeg kan hê en ook nog oorvloedig kan wees in elke goeie werk. We see what you can do, O God of wonders. Your power has no end. The things you've done before, in greater measure, you will do again. 'Cause there's no prison wall you can break through, no mountain who can move, all things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can save, all things are possible. The darkest night, you can light it up, you can light it up. Should my heart fear what you've defeated? I will trust in you alone. 'Cause there's no prison, the wall you can't break through, no mountain you can move, all things are possible.
There's no prison wall you can break through, no mountain you can move, all things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can save, all things are possible. There's no prison wall you can't break through, no mountain you can move, all things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save, all things are possible. Eerste 6 vers van 2 Korintiërs 4. God was baie goed vir ons. Hy het vir ons die werk gegee om die boodskap te bring dat Jesus Christus die Here is. Daarom word ons nie moedeloos nie. Ons het voorheen dinge gedoen wat ander mense nie mag sien nie. Dinge waaroor ons skaam moet wees, maar nou doen ons dit nie meer nie. Ons bedrieg niemand nie en ons maak nie die boodskap van God vals nie. Ons sê duidelik wat die waarheid is. Elke mens wat weet wat is reg en wat is verkeerd, kan vir ons vertrou. God sien alles wat ons doen. Maar as daar miskien 'n sluier hang oor die goeie boodskap wat ons bring, en as mense die boodskap nie verstaan nie, dan is dit omdat hulle die mense is wat verlore gaan. Die God van hierdie wêreld het die verstand van die ongelowiges blind gemaak. Hulle kan nie die lig sien van die goeie boodskap wat sê dat Christus die koning is nie.
Christus het vir ons kom wys hoe God is. Ons bring nie 'n boodskap oor onsself nie, ons bring 'n boodskap oor Jesus Christus wat die Here is. Maar julle moet ook weet dat ons julle slawe is, omdat ons Jesus se boodskap vir julle bring. Ons doen dit omdat God gesê het dat daar lig moet skyn uit die donker. So het God ook in ons harte geskyn. Hy het dit lig gemaak in ons, sodat ons kan weet dat hy die koning is en dat Jesus Christus ook koning is. Jesus het vir ons kom wys hoe God is. Of my heart, you found me, you freed me, held back the waters for my release. Oh, Yahweh, you're the God who fights for me, Lord of every victory. Hallelujah, hallelujah. You have torn apart the sea. That you are with me, fire by night, the guiding light for my feet. You found me, you freed me, held back the waters for my release. Oh, I'm
the God who fights for me, Lord of every victory. Hallelujah, hallelujah. You have torn apart the sea, you have led me through the deep. Hallelujah, hallelujah. Korinthians 2 verse 14 in the Passion Translation say, God always makes His grace visible in Christ, who includes us as partners of His endless triumph. Through our yielded lives, He spreads the fragrance of the knowledge of God everywhere we go. I searched the world, but it couldn't fill me. Man's empty praise and treasures that fade are never enough. Then you came along and put me back together. Every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing. Nothing is better than you. And I'm not afraid them all. You still call me friend, 'cause the God of the mountains is the God of the valley, and there's not a place your mercy and grace won't find me again. Oh, there's you.
there's nothing better than you. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing, nothing is better than you. You turn graves into garden. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the In die Bybel in Leviticus is daar een gedeelte waar die Heere die volk opdracht gee om elke 50ste jaar een jaar te hef van afsondering waar hulle nie gewerk het nie. Die Bybel verwijst daarna als een jubeljaar of soos ons het dalk ook ken, een genadejaar, die jaar van die Heere. Daar is ook later verwijsings daarna in die Nieuwe Testament. En ek wil nie met jou gesels oor een tyd van die rus van die Here nie, want Hebreërs leer ons dat ons alreeds in Christus se rus moes ingaan. Maar hierdie is iets spesifiek, is een tyd gewees wat jy niks gedoen het nie, jy mag nie eers druiwe gepluk het nie, jy mag niks gedoen het om 'n inkomste te genereer nie. Alles wat gebeur het, was eintlik om te wys dat die Here vir jou voorsien. En ek dink ons was nie bewust daarvan nie, maar 2020 is so 'n genade jaar in ons lewens as Christene. Die Here het party van ons net so een kant toe getrek en waar ons op ons eie vermoë staat gemaak het en ons eie maniere dinge probeer doen het, het die Here alles tot 'n, soos die Engelse sal sê, 'n screaming halt gebring. Hy het van sy kant af alles laat stop. Hy het dit nie net gedoen om my en jou aandag te kry nie. Hy het dit gedoen sodat ons werklik waar kan stop en luister en sien dat God goed is. Jy sien, hierdie tyd was nie net 'n tyd van afsondering vir God nie. Dit was 'n tyd waar die Here die hele balans weer teruggebring het in die verstaan van God se voorsiening. Daar is balans in die skepping gebring. Sekere slawe is vrygespreek in daardie tyd. Sekere skuld is van mense se skouers afgehaal. En sekere verantwoordelikhede is van mense af weggeneem,
Nie omdat hulle nie goed genoeg was nie, maar omdat dit 'n jaar is wat 'n jaar vooraf gaan van nuwe begin. Ek sien so uit na wat die jaar 2021 gaan inhou. Na hierdie jaar wat die Here ons laat rus het. Ek sien uit na elke woord wat hy vir ons gegee het. Ek het geloof vir 'n stad, vir 'n gemeenskap, vir 'n nasie, vir 'n wêreld om die transformasie te sien wat Christene in Christus na hierdie wêreld toe bring. Mag jy saam met my vertrou dat die Here in hierdie seisoen, in hierdie laaste maand van hierdie jaar vir ons soveel van sy woord oopbreek, soveel openbaring, soveel kennis na 'n wysheid toe vat. Mag jy met hoop hierdie jaar afeindig. Mag jy met 'n wip in jou stap en 'n verwagting vir 2021 ingaan. Die Here het voorsien in ons diepste behoeftes. Ja, sommige van ons wou dalk meer bereik, maar hier staan ons. Ons het nie te gronde gegaan nie. Ons staan en die Here is goed. Ons het vooruitsigte wat goed is. En ek sien so uit om te sien hoe God in 2021 ons gaan laat versnel in doxadeia. Meer en meer van sy liefde, meer en meer van sy genade en sy krag, meer en meer van sy tasbare teenwoordigheid in my en jou lewe. Ek is so dankbaar dat God konstant dieselfde bly. Ons kyk terug na 'n jaar 2020 waar so baie dinge anders was. En binne in dit kan ek verklaar, en jy weet ook, God het dieselfde gebly. Ek is dankbaar daarvoor. Ek wonder, waarvoor is jy vandag dankbaar? Miskien hardloop jou gedagtes gou oor hierdie jaar en dinge wat gebeur het of dinge wat nie gebeur het nie. Wil jy daar, waar jy by jou huis is, of waar jy ook al is, gou net vir 'n oomblik dink, waarvoor is jy dankbaar? Dalk wil jy 'n stukkie papier nader gryp en dit skryf, neerskryf om te sê, Here, in die toekoms wil ek terugkyk na hierdie dag toe, hier aan die einde van 2020. En ek kan steeds sê, Here, ek is dankbaar vir. Vir vrede. Online eksamen. Ek is so dankbaar vir my seun. Hy is gesond, die Here het hom so lief. Hy het die Here lief. En hy is net groot sonskyn in ons lewe. Genade, absolute genade. Ek is dankbaar vir 'n geestelike familie. Ek is dankbaar in 2020 vir lewe. Ek het COVID gehad, ek het dit oorleef. Was 'n ernstige motorongeluk. Ek het dit oorleef. God het my deur alles bewaar. Hy het ons gesin bewaar deur 'n hele paar krisisse hierdie jaar en daarvoor is ek oneindig, oneindig dankbaar. Anders! Absolute seën. Ek is dankbaar vir die openbaring van God se woord in my lewe. Ek is dankbaar om die Here in my lewe te hê. En tweedens vir die pragtige gesin wat hy vir my gegee het, my man en my kinders. Ek is dankbaar dat ek die Here met my hele hart kan dien. Ek is dankbaar vir my familie. Ek is dankbaar dat ek meer selfvertroue gekry het en meer gemaklik kan praat om mense. Ek is dankbaar vir nuwe vriende. Aanpasbaarheid. Nuwe geleenthede. Okay, wat het lockdown vir ons as huisgesin beteken? Genade en dankbaarheid. 'N paar lesse geleer. Ek dink die grootste les vir my was om 'n les te geleer het in die lockdown. En dit is nie om jou masker te dra of social distancing toe te pas nie, maar om dankbaar te wees vir dit wat ons in ons lewe het, ons verhoudings, ons familie, en dan ons lewende verhouding met ons Hemelse Vader en dit wat hy vir ons gee. Okay, ek is baie dankbaar oor gesondheid en
Dit wat die Here ons gee, hy sê genade elke dag. Kontras. Waarvoor is ons die meeste dankbaar in 2020? Dat ons as 'n gesin saam kon staan en net die liefde van die Here ervaar regdeur lockdown, nou dat ons terug is by die kerk weer, net liefde, gesondheid en dat God getrou is in alles. Jesaja 60 vers 1 tot 5 in die Amplified Bible lees: Arise from spiritual depression to a new life. Shine, be radiant with the glory and brilliance of the Lord, for your light has come, and the glory and brilliance of the Lord has risen upon you. For in fact, darkness will cover the earth, and deep darkness will cover the peoples. But the Lord will rise upon you, and his glory and brilliance will be seen on you. Nations will come to your light, and kings to the brightness of your rising. Lift up your eyes around you and see, they all gather together. They come to you, your sons will come from far away, and your daughters will be looked after at their side. Then you will see and be radiant, and your heart will tremble with joy and rejoice, because the abundant wealth of the seas will be brought to you, the wealth of the nations will come to you.